En God het vir hulle gesê: "Wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde, onderwerp dit en heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en oor al die diere wat op die aarde kruip." God het Adam en Eva geseën en vir hulle gesê om baie kinders te hê en om die aarde te vul. So op die 6de skepingsdag het God ook die huwelik ingestel. En die huwelik is tussen een man en een vrou. Nie tussen een man met baie vroue of een vrou met baie mans, of tussen twee mans of tussen twee vrouens nie. God het ook nie die huwelik ingestel tussen Adam en Anton of Eva en Elsa nie. Die huwelik tussen een man en een vrou is dus 'n goddelike en heilige instelling. Enige iets buiten dit word nie deur God erken as 'n huwelik nie. Dit maak nie saak hoeveel menslike reëls daaroor gemaak word nie.